Vandag gaan ek bietjie met julle gesels oor wat groot geloof is. Dis vir my 'n groot voorreg om met julle te kan deel oor wat groot geloof is, want jy sal sien hoe maklik dit is om groot geloof te hê. Ek gaan 'n gedeelte vir jou lees vanuit Romeine hoofstuk 4 en wat jy hier gaan hoor, gaan eintlik vir jou skokkend wees, want dit is so teen die tradisionele manier van hoe ons geloof rondom God. Romeine 4 vers 1 sê: Wat sal ons dan sê? Het Abraham ons vader na die vlees verkry? Nou kom ek verleitlik net vers 1 vinnig daar. Wanneer hy sê het Abraham ons vader na die vlees verkry, dan vra Paulus eintlik die vraag: Het Abraham die belofte wat God aan hom gemaak het verkry deur hom te laat besny en die wet te gehoorsaam? Nee, hy het nie. In ander woorde, God het aan Abraham 'n belofte gemaak en die belofte te aan Abraham gemaak nog voordat hy besny was en lank voor hy 10 gebooie gegee was het hy aan Abraham hierdie belofte gemaak wat beteken dat God jou kan sien as goed genoeg en dat jy kan kwalifiseer vir sy seënings en dat hy dit aan jou kan beloof lank voor jy die wet wetgehoorsaam of in enige vorm heilig leef nou <coughs> Ek wil jou die vraag vra as iemand iets aan jou belowe wiese op wie rus die oënes om dit wat belowe is waar te maak dit rus mos op die een wat die belofte maak soos God kom en hy belowe aan jou die ewige lewe op wie rus die oënes om hierdie ewige lewe in jou te manifesteer rus dit op jou of op God Dit is God. Dit is God wat dit beloof het. Dan sal hy dit in jou moet voortbring. Nou, as iemand aan jou 'n belofte maak, wat is jou werk in so 'n uh, belofte? Wat is eervol en wat is die regte ding om te doen as iemand wat 'n goeie reputasie het, wat 'n eerbare persoon is, aan jou 'n belofte kom maak? Glo. Dis al. Dis al wat jy kan doen dis al wat jy kan bydra as jy enigiets wil bydra en dit is om hom te vertrou om dit wel te doen <coughs> en hier sien ons dit in die lewe van Abraham hy sê het wat sal ons dan sê het Abraham ons vader dit wat hy gekry het na sy vlees verkry of deur die werke van die wet want as Abraham uit die werke geregverdig is het hy iets om op te roem maar nie teenoor God nie Want wat sê die skrif? Die skrif sê Abraham het God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken. Hoe was Abraham geregverdig? Hoe het dit wat God gesê het gemanifesteer in Abraham se lewe? Was dit deur die werke van die wet of was dit Abraham het maar net God geglo? Die skrif sê dat Abraham het geen goeie werke gedoen vir God om Isak aan hom te gee nie. Abraham het net God geglo. Dis al. Hy sê maar aan hom wat werk, met ander woorde aan hom wat deur die wet hierdie belofte wat God gemaak het probeer verkry. Word die loon of hierdie belofte nie na guns toegereken nie, maar na verdienste. Aan hom egter wat nie werk nie, wat nie deur wettisisme probeer om God te behaag nie, maar wat net glo dat God aan hom 'n ewige lewe sal gee. Maar glo in hom wat die goddelose regverdig. Sy geloof word tot geregtigheid gereken. Goed, nou wil ek vir jou die vraag vra. Wat sê die Bybel moet jy glo? Hier sê hy dat aan hom wat nie deur die werke geregverdig wil word nie, maar glo in hom wat die goddelose regverdig. Word sy geloof tot geregtigheid gereken. Anderwoorde, wat wat is die regte ding om te glo? Die regte ding om te glo is dat God die godelose kan regverdig of dat God die godelose kan red of dat God die godelose kan vrymaak. Dat God goed kan wees vir die slegstes en aan hulle 'n nuwe lewe gee wat nie probeer om heilig te leef nie, maar wat in God vertrou om hulle heilig te maak. Dit is die regte ding om te glo. So ek wil vir jou sê om te sê ons moet die wet gehoorsaam om heilig te wees, dit is die verkeerde ding om te glo. Dit dit is dit is eintlik sonde. Die regte ding om te glo is om te glo dat God jou regverdig van uit sy goedheid. Ek sê nee Bertie, ek ek weet nie wat jy sê is is kan dit wees? Kom ons lees dit weer. Hy sê in Romeine hoofstuk 4, maar aan hom wat werk, word die loon nog nie na guns toegereken nie, maar na verdienste. Met ander woorde, hy wat die wet probeer gehoorsaam, wat na werke probeer om dit wat God beloof het te verkry, kan nooit kry wat God beloof het nie, want dit is 'n belofte. God sê ek beloof aan jou die ewige lewe. So as jy nou werk, kan jy nie die belofte verkry nie. Jy kan net kry waarvoor jy werk maar die ewige lewe is deur belofte aan hom egter wat nie werk nie maar wat glo in hom wat die goddelose regverdig in ander woorde wat die goddelose kan vat en hierdie goddelose kan heilig en aan hom die ewige lewe kan gee daardie persoon hy sê word sy geloof tot geregtigheid gereken eers het ons probeer om deur die wet geregtig te word. Nou kom die Bybel en sê nee, deur die wet kan jy nie geregtig word nie. Wat geregtigheid na jou kant toe bring is om te glo dat God jou sal regverdig met die ewige lewe sonder die werke van die wet. So al hoe jy gered kan word is deur te sê ek kan nie gered word deur my werke nie. Ek kan slegs gered word deur 'n God wat my sal red van my sonde. Ek kan nie gered word deur by te bekeer van my sonde nie. Ek word gered van my sonde deur my te bekeer van die geloof wat sê ek word gered deur my werk. Die slegs ding wat kan gebeur is om hierdie twee konsepte te vermeng deur te sê ek moet aan Jesus glo en ek moet aan die werke van die wet gehoorsaam. Dit is 'n vermenging en sal nie lewe aan jou skenk nie. Ek wil hê jy moet weet en jy moet hierdie dag begin met 'n wete dat God groter is as dit wat jou doodmaak. Hy's groter as sonde, glo maar net. Hy sal jou regverdig met 'n nuwe lewe en beroep jou op die naam van die Here wat is, hy sal jou red van jou sonde. Dankie dat jy gekyk het en ek wil hê jy moet weet dat God jou oneindig vir ewig liefhet. Amen.